Noandi van Sy. Ek wil graag met julle deel wat nederigheid vir my beteken. As jy dink aan Jesus se karakter, hoe sou jy dit opsom? Dink net, hy gemeng met die melaatses, die prostituie, die sondaars en hy was sy disippels se voete. Wat sou een van die mees opvallende karaktertrekke wees, waarmee jy vir Jesus sou beskryf? Wel, ek dink dit sou nederigheid wees. Op geen enkele plek in die Bybel sou Jesus deur enige mens of party as hoogmoedig beskryf word. En hy was baie uitgesproke daaroor. In Filippense 2 vers 3 sê hy: Moenie iets doen uit selfsug of uit ydele eer nie, maar in nederigheid. Moet die een die ander hoër ag as homself. Hier sien ons dat dit onder andere die vrug van die Gees is: liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Hierdie is al die kwaliteite wat getoon word met die nederigheid wat baie sterk gestaan het in sy optrede. Hoërskool Liedrigard, ons mis julle en ons gee om vir julle. En daarom bid ons vir julle.